Welkom terug. Kyk, as jy nou nogal 'n fan is van die kassie of enige vierkantige skermpie, sit nou nader. Kom kinders, sit nader. Conrad Rudolph gaan nou vir ons vertel van storietjies. Hallo Conrad. Môre julle. Lekker om jou te verwelkom baie elke keer. Kon jy nie maar net 'n lang broekie aangetrek? Weet jy, ek wou, maar toe het ek die weervoorspelling so gesien, dis sien ek nie, is al warm week wat voorlê so. Dis sy wys dat as ons. Ja. Kyk, as mense wil binne bly nie, ek gaan nou maar eerlik my persoonlike ding. En ek moet nou iets kyk. Ja. Skerm. Dan kyk ek gewoonlik na misdaad goeters. Yes. Jy misdaad flieks, dinge wat jy Ocean's 11 classics 7, daai tipe van goeters, nê? Wat doen jy as jy by die huis bly? Kyk jy ook misdaad goed? Nee, ek het nie 'n TV nie. Moet sit jy dan nie. Ek het 'n skootrekenaar, dit is nou mooi Afrikaans vir ek nie, maar ek het 'n skootrekenaar wat ek baie goed. Ek het 'n skerm. Jy weet hierdie shows op kyk net, nê? Ja, ja. Nee, so ek het 'n skerm. Maar ek maak dit baie moeite om te koppel. Ah. Want net daai sit en vinnige ding aan sit is baie. Jy weet dis nie wat jy vir die mense moet sê nie, want hulle moet kyk. Kyk net. Ja. Dis hy, dankie Conrad. Hoekom praat oor misdaad stories? Asseblief, dat jy raak nou embarrassed. Ja, ek het baie vinnig, ek het so vinnig deur al die stroomdienste gehardloop en so toe vang iets my oog op Netflix. Ja. Het hulle noem dit critically acclaimed crime films. So dis nou misdaadfilms wat weet goeie oor die algemeen maar as 'n goeie film beskou word. So hulle het baie toekennings gekry en so. En jy het nou genoem Ocean's 11, hy is daar. Weer George Clooney, Brad Pitt. Dis lekker, ek sal sê misdaad en komedie. Wat casino goeters in Las Vegas. Dan is daar ook ietsie so 7 weer wat dis toevallig nou ook Brad Pitt, Morgan Freeman, maar dis meer aan die gruisame kant. So as jy van 'n ek dink Kevin Spacey is ook in dit. Kevin Spacey, ja. So as jy, maar dis nogals bietjie gruis. So as dit jou afsit, moet jy dit miskien nie kyk nie, maar ongelooflike film. So as jy hou van Brad Pitt toe hy jonger was. Ja, jong Brad Pitt. Ja. Ek het nog 'n lysie hier vandag goed. Ek het 'n lysie gemaak. Wat? Okay. Van misdaadfilms op Netflix. Gooi hom. Collateral. Collateral. Tom Cruise, Jamie Foxx. Die taxi. Ja. So Tom Cruise is 'n sluipmoordenaar en Jamie Foxx is in die taxi en dan moet Jamie Foxx om nou rondry die aand. En hoogspanning, maar ook baie, baie goed. Catch Me If You Can. Yes, Leo DiCaprio, Tom Hanks, ongelooflike film. Leo of die flik? Die flik en van Leo, denk ek. So, bietjie van al twee. Ek wou oor die algeheel van sy films. Maar hy lyk 2,5 jaar oud daar, man. Ja, dit was ook, ek denk, omtrent 2003, as ek reg onthou, daar rond. Maar ook gebaseer op 'n ware verhaal van 'n ou wat heeltyd wat mens het bedrog gepleeg het. Die vlieënier. Ja. So nee, magtig, wat Tom Hanks speel dan die polisieman wat dan Leo DiCaprio heeltyd rondjaag en hom probeer vang. Kyk, mense kan nie oor misdaadflieks praat as jy praat oor so hierdie nare tronkfliek nie. So Shawshank Redemption. Ek dink hy word oor die algemeen is dit nogals beskou as een van die beste flieks. Ek dink hy het nog steeds die hoogste rating op IMDb wat soos 'n film database is wat mense nou maar sê, hulle weet hulle gee dit 'n ster uit, 'n sterpunt uit 10 uit. Maar dis 'n film wat toe hy oorspronklik uitgekom het in die bioskoop het hy omtrent niks geld gemaak nie. En met tyd het hy dis net 'n ongelooflike film ook Morgan Freeman oor 'n ou wat wederregtelik of onskuldig tronk toe gestuur word. Onskuldig tronk toe. En dan hoe hy probeer dinge regstel. Baie goeie storie. Dis lekker goedjies om te kyk so veral wanneer die naweek het nader kom, weet. En dis altyd 'n goeie film. Jy hoef nie te wonder of jy 'n vraagteken. Iron Man se fliek voor die Iron Man was Zodiac. Zodiac. Ja, dit so Robert Downey Jr., Jake Gyllenhaal, dis ook David Fincher gaan oor die Zodiac moordenaar in Amerika jare terug. So dit speel af, ek dink is laat 60s vroeg 70s. Dit gebaseer op ware gebeure. Ook ware verhaal, net nooit Amper gee ek 'n spoiler. So, maar baie goeie film. Ja, so hy ook spanning. Hy suig jou ongelooflik in. Baie baie goed aan mekaar gesit. Nou, maar dis 'n goedjies wat mense kan opvang later van 'n ou flieks wat nogal klassiek is kan 'n mens nou sê. Ja, hy is definitief as jy nie weet om te kyk jy van daai hy gaan mooi land. Maar kyk as jy ook nou nie wil by die spanning bly nie, jy soek iets ligter op Showmax as jy ook vir ons iets. Okay, hierdie is so ek wil graag praat oor the rehearsal. Ja. Dit is 'n ongelooflike konsep. Ek dink jy sal baie van hou. Die ou se naam is Nathan Fielder. Baie amper sê soos buite die boks komedie brein. En hy het hierdie konsep gevat wat hy vat 'n persoon wat 'n belangrike gesprek moet hê. Soos byvoorbeeld die ou moet vir sy ek weet een van die voorbeelde is hy moet vir sy quiz vriende sê hy het eintlik nie 'n meestersgraad nie. En dis 'n bietjie 'n ongemaklike gesprek. So dan vat hy nou die mense, hulle bou 'n replika van die kamer waar hierdie gesprek gaan plaasvind. Hy kry akteurs in
en dan hardloop hulle deur elke moontlike gesprekspunt, elke scenario. Dit is so, ek wil amper sê, so absurd. Ek het, dit begin nou maandag op Showmax, so ek het nou self nog nie die reeks gesien nie. Ek het net navorsing gaan doen oor dit lyk ongelooflik interessant. Een van die goed wat hulle wat doen is 'n vrou wat, wat graag 'n kind wil aanneem. So dan speel hulle deur 'n paar scenario's waar die kind 'n baba is, waar hy bietjie ouer is tot waar hy 18 is. So hulle gaan so deur al die scenario's. En dit is baie absurd. So hulle het byvoorbeeld die hulle kry 'n baba in wat sy nou deur die dag moet oppas, maar die baba kan nie deur die aand daar bly nie. So in die aand vervang hulle dit met 'n robot baba. En daar's toevallig nou op skerm gewees ook en die robot gil en skree in die aand. So dis hierdie regtige dis soos 'n komedie met realiteit TV wat so half in die middel ontmoet. Dit is ongelooflik absurd en ek is baie opgewonde om te kyk. Baie soos hierdie show met jou kortbroek. En met my kortbroek. Ja. Ja, realiteit en komedie in een. Ek wonder of dit so 30 sekondes oor, maar ons moet gou praat oor die kyk net kort. Ja, hierdie week baie interessante film. Ek dink ook met die waterbeperkings wat nou in ek weet nie of dit oral so in die land is nie, maar in Gauteng aangekondig is, die dors. Daline is 'n gewone ou in 'n ongewone tyd van droogte en hy besef dat sy dors meer is as net 'n paar druppels water. En dit speel so 'n bietjie met mense wat besluit te maak oor water en wie beheer die water en wat is ek wou sê werklike wealth, werklike rykdom, ek in my Afrikaans het my nou verlaat. Ja, werklike rykdom. Ja, wat is die volgende oorlog gaan oor water wees, né? Ja, so Saterdag. Jy moet nie die bal van die Oekraïne daar gaan deur. Maar ja, die dors Saterdag kyk net sy storie film. Ek dink hy slaan so 'n bietjie na aan die hart nou met die waterbeperking. Nou maar lekker. Ja. Baie dankie dat jy hier was en met jou kort broekkennis met ons gedeel. Dankie vir julle. Dankie. Ja, Conrad Rudolph, altyd lekker. Hy's slim. Maar hy het nie 'n satellietskordel nie. Wat soek hy hier?